Dit begin met 'n eenvoudige balanstoer. Kan jy 'n stok regop balanseer? Maar vir die Suid-Afrikaans gebore Mark Muller en sy span medewetenskaplikes, gaan dit nie oor wat mense kan uitdruk nie. Dis ook nie hoekom technoliefhebbers, oud en jong, na hierdie demonstrasie gestroom het op 'n Vrydagmiddag in Kaapstad. Hier gaan dit oor wat quads kan doen, oftewel vierpropeller vliegtuie. Hier gaan dit oor die strewe na die programmering van selfstandige vlug. Werk met vliegende robotte en die hoofidee is dat ons vir die vliegende robotte automatisch maak. So hulle moet self kan reageer op dinge, hulle moet self nuttig dinge kan doen vir ons. So voorbeeld is, nuttig is sterk woord, maar is om die bal te slaan. So wat moet ons maak om een quadrokopter wat aan homself eindelijk dom is, hy kan nie veel doen nie, hy is relatief eenvoudig, hoe kry ons om die bal te slaan? Dis die werk wat ons doen. Ons weer die wiskundige reels bou, waarmee ons die motor forces motorkrachten uitwerk as een funksie van al die seine wat jy meet en dan kan ons die bal weer slaan. So dit is wat ons doen. So baie van wat ons doen is ons stel ons self interessante, moeilike probleem. Ek wil een bal slaan met een quadrokopter en ons kyk of ons kan regkry. En die doel daarvan is nie so erg om die quadrokopter bal te laat slaan nie, want nie dit nodig, maar eerder om te kyk wat moontlik is en hopelijk daarmee ook die mense se verbeeldings een beetje uit te breid, so dat hulle dan denk, hi, prachtig, jy kan dit doen, so jy kan ook hierdie ander probleem vir my oplos, want dit is eenvoudiger of daai. So ek denk, dit is wat ons probeer doen, ons probeer so'n beetje net die veld uitbreid en mense oog oopmaak vir die